Goeiemôre. So lekker om hierdie dag saam met jou te begin voordat al die nuus en al die wêreldse dinge ons op jaag sit. Kom ons vat 'n oomblik, 2 minute, dan breek ons haal diep asem. Laat jou gees oopgaan en kom ons fokus vir die dag op hierdie ding. Ek wil praat oor die ding van aanhou. Hoe lank moet 'n mens aanhou glo? Want geloof is die enigste manier hoe mens in God se wêreld kan ingaan, God se lewe kan ingaan. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, staan in Hebreërs 11 vers 7. Sonder geloof kan jy nie God behaag nie. Wat is geloof? Dis om seker te wees van wat jy hoop. Hoe lank hoop 'n mens? En die antwoord is so lank as wat dit vat. Onthou nou, so lank as wat dit vat. Baie van ons gaan deur uitdagende tye en ek wil vir jou sê, jou grootste deurbraak kom na jou grootste uitdaging. Ek het deur uitdagings in my lewe gegaan wat ek gedink het, die Here het van my vergeet. Dit sal nooit werk nie. Maar glo my, daarna kom 'n deurbraak as jy aanhou. Napoleon Hill het 'n boek geskryf, 3 Feet from Gold. Hy skryf oor hierdie man wat in 'n goudmyn gewerk het en hy het gegrawe en gegrawe en toe uiteindelik toe gee hy hoop op. Min wetende dat hy 3 voet, is omtrent so ver, 3 voet, so ver van 'n reusagtige goudaar was wat toe net daarna ontdek is. En hy het gesê hierdie ou het sy lewe lank gewerk met die hoop op en toe gee hy op. Ek wil nou vir jou sê, hou aan. Solank as wat dit vat, hou aan. Tensy die Here vir jou 'n ander pad wys of 'n ander geleentheid bring, hou aan met wat jy doen. Aanhouer sal wen. Glo my, het my 6 jaar gevat voor ek my eerste boek kon publiseer. Nie gedink dit gaan werk nie, maar uiteindelik het dit. En daarna 'n klomp ander gekom. Geniet jou dag. Ons gesels weer later. Bye.